Goeiemôre, baie welkom by ons aanlyn diens. Ek is so bly jy het by ons aangesluit en ek vertrou regtig dat die Here jou vandag sal seën, ook deur hierdie boodskap dat hy lewensverandering in jou lewe teweeg sal bring. Nou ons trek in die 3de week van ons reeks Beautiful One en wat 'n wonderlike reeks is dit nie. Vandag gesels ek met jou daaroor dat die Here wil hê dat jy 'n lewe moet lei wat die moeite werd is om nageboots te word. In Engels sê ons a life worth repeating. Ek is seker jy het al gewonder wat sal mense van jou sê die dag as jy weg is? As jy nie meer daar is nie. Sal hulle sê jy was 'n wonderlike vrygewige persoon? Sal hulle miskien sê jy was altyd vriendelik, vreesloos? Dalk sal hulle sê jy was 'n moeilike mens en jy hoop natuurlik nie so nie. Maar ons almal wil ons merk laat op die geskiedenis. Ons wil almal 'n verskil maak. En vandag gaan ons in ons boodskap kyk na 'n vrou wat so geleef het dat jy haar sou wil naboots. Dit gaan oor 'n vrou in Markus 14 en ek gaan vir jou opsom wat daar gebeur. Jesus gaan tuis by 'n man met die naam van eh uh, Simon die melaatse. Hy is teen daai tyd gelukkig nie meer melaats nie, so hulle hou lekker saam ete en eh uh, hier kom 'n vrou by hom aan, skielik uit die bloute en sy staan voor Jesus. Sy het 'n fles met peperduer nardesolie by haar en sy breek die fles oop en sy salf Jesus. Jy kan natuurlik dink dat almal hoe hoogs ontstoke daaroor is die godsdienstige leiers wat daar sit fluister onder mekaar en hulle sê hoe kan sy hierdie ding doen mense kan liewer hierdie olie verkoop jy kan dit vir die armes gee maar Jesus reageer verbasend hy sê los haar uit wat sy gedoen het is mooi it's a beautiful thing hierdie stukkie eindig op 'n bietjie van 'n van 'n bitternoot waar uh, Judas Iskariot uit die vertrek gaan en hy gaan en hy verraai Jesus nou ons sien dat hierdie vrou dit wonderliks nagelaat het. En sy het op daai stadium nie eens geweet wat dit is nie. Ons lees in hierdie gedeelte dat Jesus ook sê dat dit wat sy gedoen het so goed, so wonderlik en mooi is dat waar die evangelie ook al verkondig gaan word vir die res van die tyd, sal haar storie ook vertel word. Ek dink dit sou wonderlik wees as ek en jy so getuienis kan hê dat dit wat ons doen aanvullend, komplementerend is tot die mooi van die evangelie dat Jesus amper met ons kan spog en sê wat 'n mooi getuienis. En vandag kan ek met ons praat oor drie goed uit hierdie stuk. In die eerste plek, die plan, en tweedens die parfuum, en derdens die persoon. Het jy geweet dat Jesus 'n plan het met jou lewe en vir jou lewe? Jesus het het disippelskap so ontwerp dat daar sekere goed is wat hy graag wil hê ek en jy moet doen om iets van sy wonder, sy pragt, sy beauty vir die wêreld te wys. Jesus as gereeld in die Bybel besig om van hierdie goed te praat en dan eindig dit gewoonlik met 'n ope vraag. En die vraag is gewoonlik iets soos: Hoe lyk die vrug in jou lewe? Hoe lyk dit met jou hart? Jy sien die Here het beplan om deur jou lewe te werk om om iemand lief te hê, om om vrygewig teenoor iemand te wees, om mense mooi te behandel al behandel hulle jou nie reg nie. En die hele tyd is Jesus besig wanneer hy mense leer in die Bybel om rondom 'n sentrale krag in ons lewe te praat en dit is die hart. Jesus kyk na ons lewens en hy sê ek wil hê jy met 'n beautiful life le. Hy weet natuurlik dat dit nie net 'n praatjie of 'n preek gaan vat om ons te verander nie, maar hy wil sy hande eintlik diep in die hart insteek waar hy verandering wil teweegbring. Onthou jy ons het 'n ruk terug uh, gepraat daaroor dat Jesus se disippels al ewig besig was om te baklei oor wie die belangrikste is. Wie sal die grootste wees in sy koninkryk eendag? En dan het Jesus hulle geleer Dis nie waaroor dit gaan nie. Ek wil hê hulle moet mekaar dien. Ek wil hê hulle moet nederig wees. Hulle moet lief wees vir mense. Jesus wou tot diep in die disippels se harte werk, want dit is daar waar hy eintlik sy hart vir hulle wou plant. Hoor wat skryf Andrew Murray wanneer ons dink aan hierdie disippels en hoe sy harte Jesus wou werk. Hy sê, Christ did not conquer their pride, but not for the lack of divine teaching. Why was it then? It was because of one thing. Christ was still outside of them and he could not get into their hearts to dwell there. Jesus is agter jou hart aan. En ons lees in hierdie stuk van 'n vrou wat iets doen, wat iets so mooi doen omdat sy hierdie hart van Jesus gehad het. So in die eerste plek sien ons die plan en die tweede plek die parfuum. Uh hierdie interessante ding wat gebeur met 'n fles parfuum, nardosolie wat oopgebreek word en Jesus sê, uh dis 'n mooi gebaar, dis iets pragtigs. Jy sien, uh hierdie stuk is soveel meer treffend as jy kyk na na die paar sinnetjies wat hierdie verhaal voorafgaan. Aan die begin van hierdie gedeelte in die Bybel sien ons dat die godsdienstige leiers, die Fariseërs, maar weer eens op soek is na 'n manier om Jesus in 'n strikte vang eh, en om te sorg dat hy in gevange geneem word en gekruisig word. En dan vind hierdie gebeurtenis by Simon se huis plaas en die vrou salf Jesus se kop en onmiddellik is hierdie godsdienstige leiers gereed en hulle dink ag ons gaan hom vang met hierdie ene ons van die Romeinse ryk sê julle moet hierdie ou vang en dan met hom kruisig want hy's 'n radikale man en hy vereis radikale goed van die mense wat hom volg kyk hoeveel geld mors hulle uh, met die goed wat hulle doen Judas sit natuurlik ook daar en hy dink by homself hoe kan sy soveel geld vermors. Daar's soveel armes wat eintlik hierdie geld kon gebruik het. Hoekom doen sy nie die regte ding nie? My sien sy sy het nie op daai stadium daan gedink om die regte ding te doen nie. Sy wou eenvoudig net die mooi ding doen. En dit is so ironies dat die dat die fariseërs maak of hulle die regte ding wil doen, doen, maar Jesus weet wat in hulle harte aangaan en daarom spreek hy hulle aan op 'n ander plek en hy sê hy sê julle is soos wit geverfde grafte. Julle lyk baie mooi van buite, maar binne is julle vuil en julle is dood. Wil jy vandag vra wat gaan in jou hart aan? Hoe staan die sake in jou lewe? Is jy miskien ook soos een van hierdie Fariseërs, hierdie godsdienstleiers wat ander mense kritiseer oor hoe hulle die Here aanbid, oor die erns wat hulle het en hulle liefde vir hom? Laat hom toe om jou hart te verander as dit die geval is. Ons gaan terug na ons na ons verhaal toe. Jesus sê wat hierdie vrou gedoen het is 'n mooi gebaar. Dis 'n 'n beautiful thing en sy doen dit want sy sien die beautiful want sy sou vasgevang in hierdie oomlik in wie Jesus is dat sy nie dink aan die waarde van die parfuum nie sy dink nie daaraan om die regte ding te doen nie sy wil regtig net iets moois vir Jesus doen en ek kan my indink dat sy in die oomlik toe sy by Jesus is in sy teenwoordigheid dat sy net so oorweldig was deur sy liefde vir haar en sy aanvaarding en die manier hoe hy haar hanteer dat hy dat sy in hierdie spontane oomlik hom net wou aanbid en die beste wou gee van wat sy het sy het eenvoudig gedoen wat sy kon sit gegee wat sy het. Ek wil jou vandag vra het jy al vir hom gegee wat jy het? Alles wat jy is, jou gesing, jou goed, jou geld, jou verhoudings, jou vreugdes, jou vrese, jou teespoet, jou totale jy. Het jy dit alles al vir hom gegee? Daar's maar een manier hoe ons dit kan doen en ons sien dit by hierdie vrou ook, daar's maar een dryfkrag wat kan maak dat ons alles wat ons is op Jesus sal wil uitstort en uitgiet en sê Here, dis Usin, alle eer aan U. En dit is eenvoudig 'n een ontmoeting met die persoon, die persoon van Jesus, maar voordat ons oor hom praat, daar's 'n ander persoon ook. Ons het al van hom gepraat, Judas Iskariot, en hy's is ook daar. En hy is by dieselfde geleentheid as hierdie vrou, maar hy tree totaal en al anders op as sy. Dis asof hy wil uitroep, "Ongelooflik, ek kan nie glo jy doen dit nie dat jy dat jy hierdie olie as van minder waarde sien as jou liefde vir Jesus. Ek sal dit nooit kan doen nie." En daarom gaan hy uit en hy verraai Jesus. Ek sien hierdie vrou is nie gefokus op die geselskap nie. Sy's nie gefokus op op die mense of die, of die lekker kos nie. Sy's nie gefokus daarmee daarop om mense te beïndruk nie. Sy sien Jesus raak en daarom wil sy alles vir hom gee. Ek wonder nogal hoe hierdie ding afgespeel het. Ek het al gewonder of sy haarself voor die tyd voorgenem het om hierdie dierolie te koop en sy het dit in haar handsak, sy het dit gereed om uh, dit vir hom te gee. Dis amper soos die soos die uh, paparazzi en die mense wat vir Hollywood sterre wag en hulle staan in 'n skare en uh, hulle dink by hulle selfs as ek net deur die skare kan breek uh, om 'n selfie te neem saam met hierdie akteur en dis asof hierdie vrou net gereed staan en sy dink as ek net kan deurbreek deur die skare om by hom uit te kom. En dis wat sy doen, sy breek deur en in die volgende oomblik staan sy voor hom en sy doen hierdie beautiful things. Sy doen iets wat ons sou kon sê a life worth repeating us. sien jy ook raak dat hier twee persone is wat gekonfronteer word met dieselfde beautiful one, maar dat die een sy gesig wegdraai, homself wegdraai van Jesus en die ander een haarself na hom toe draai om hom te aanbid te aanbid. Ek wil jou vandag vra, hoe reageer jy? op die beautiful one. Dis 'n keuse wat jy kan maak. Wil jy nie ook 'n lewe lei wat hierdie lewe naboots van hierdie vrou wat haarself net totaal en al vir Jesus gegee het nie? Wil jy nie na haar voetspore volg nie? Jesus nooi jou vandag. Hy sê, hy sê doen dit dan. Haal jou oë af van al die probleme, haal dit af van jouself beheptheid, hou dit op my. Kyk na my en gee jou self ten volle vir my. En wanneer jy dit doen, sal jy sien dat jou lewe net soos hierdie vrou se lewe deel van Jesus se storie word. Kom ons bid saam. Here dankie Jesus dat U ons nooi om onsself totaal en al aan U oor te gee. Ons wil dit nou doen. Selfs in hierdie oomblik, Here, wil ons sê, Here, vat alles, vat my hele lewe. Ek gee dit vir U. I want to do a beautiful thing for the beautiful one. Ons dankie in Jesus se naam. Amen.